In ons vorige episode het Piet sy insig oor die wildbedryf met ons gedeel. En dis nie 'n slegte ding nie, want die wildbedryf het gehardloop op 'n sekere vlak wat weet heeltemal in my oë te hoog was sonder 'n regte fondasie, want die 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 verskil tussen jou jou jagdier se prys en jou teeldier se prys was net te groot. Jy weet jy daai moet altyd kan al diversifiseer deur deur springbokke in te bring. Um met goeie genetika of die boer wat self wat springbokke het. Dis dis vir hom dis gaan hom definitief verloonend wees om om goeie genetika aan te teel want as hy vir... Piet sluit ons reeks af en vertel meer oor springbokstoetdeling. Ehm um, jou kwaliteit in jou in jou klein wild is iets wat jy baie vinniger optel ehm um, as met die groot wild soos jou buffels en jou wildehonde en rouens want die generasieinterval by die springbokke is baie korter. As jy uit uh, met buffels boer dan dit die die vers kalver eerste keer op 3 jaar en daai billetjie wat gebore word moet eers na 5 jaar kan jy regtig sien weet wat hy word met die springbokke binne 3 jaar weet jy al luister jy is 'n verbetering of jy's nie 'n verbetering nie en um, so dit is iets wat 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 baie boere kan toepas in hulle veral in die Karoo en in die Vrystaat waar jy ons baie springbokke het Dit is 'n uh, uh heeltemal 'n kwaliteit wat hulle kan kan uh, bysit by hulle diere wat uh um ander alweer die groter wild vir hulle nie nie so goed wys nie. En ek dink um dit is dit is finansiëel dalk op 'n op 'n korter termyn weet beter vir die vir die boer waai belê en so kan die die 'n boer ook sy wildkudde opbou deur klein te begin soos iets met springbokke en later groter diere en ehm um, en so ware toevoeg tot tot sy boerdery. Ek dink as jy met enige wildboer moet jy ehm um, die streep gaan trek met en vergelyk met met vee. Jy moet besluit is dit loon meer lonend om met vee te boer en of is dit vir my meer lonend om springbok te boer. As jy net 'n gewone springbok aanhou dan Ehm um, wat net gejag word en jy verkoop die vleis aan die aan die mark is dit uh, klopte skaap 'n uh, uh, springbok loshandel. Maar as jy kan waarde toevoeg tot die springbok deur 'n uh, kwaliteit dier te teel wat vir 'n premie verkoop kan word of op die lewende mark of aan 'n jagter dan dan kom die springbok jy weet dan dan is daai vergelyking heeltemal anders en uh En as jy dan nou nog 'n jagmark inbring waar jy jou eie jagters het waar jy 'n hulle 'n jy weet lodge bly en jy kry ekotourisme deel daarbey jy weet dan voeg jy heel waarde toe tot daai springmok wat dit lonend maak om liewers sp 'n springmok aan te hou tot 'n skaap. So as jy die die as jy die, die, die veeboere wat wat uit en uit net met veeboer daar's altyd vir hulle 'n uh, 'n manier om om uit te brei met 'n bietjie wild byte sit. Hulle hulle is ook op die veld, is hulle eet nie altyd dieselfde alle selle kos nie. Ehm um, daai navorsing kan kan elke boer op sy eie plaas doen en sien wat wat jy weet wat so dier kan hy aanhou wat 'n bietjie die die veiding beter benut as van sy vee en so waarde toevoeg tot tot sy besigheid. Ek meen die springbokke het vir ons ehm um, weet ons ons soos ek vroeër gesê het ons fokus is is hoofsaaklik op ons op ons veebedryf ons marinos en ehm um, maar op die oomblik klop die springbok die die marinos maar dit is omdat dit goeie kwaliteit diere is en dit is hoekom omdat ons 'n 'n jagmarkete met 'n klomp jagters wat deurkom wat jy weet daar's verbly wat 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 bydra tot die springbok vir die jagters en ehm um, en dan jy soos ek gesê het jou premie met die met die lewende gewild as jy 'n goeie kwaliteit dier kan verkoop teen 'n teen 'n goeie prys. En uh, ek dink die vraag vir die, vir die goeie kwaliteit diere sal altyd daar al bly. Jy sal ehm um, in die langtermyn sal jy altyd 'n jy weet is altyd vraag wees na na goeie kwaliteit diere, lang horings en groot lywe. En ek dink dit is dit is die toekoms, jy weet fokus op kwaliteit. Ehm um, en en ek dink doelgerigte teeling is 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 wat die is wat jy moet toepas en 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 seleksie jou vroulike diere moet altyd 'n vroulike dier wees. Hulle moet altyd mooi vroulik wees en en jou manlike dier moet hy moet hy moet soos 'n ram lyk, like, jy weet, hy moet soos 'n bil lyk. Like. Dit moet 'n dit moet 'n manlike robuuste dier wees en ehm um, ek dink as jy as jy net fokus op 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 die toekoms van die van die hele wildbedryf en nie vinnig probeer geld maak nie dit is wat die toekoms lê jy weet jy wil ek wil oor 30 jaar nog steeds in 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 die, die, die springbokbedryf wees deur deur op kliëntebasis op te bou wat tevrede is en wat jy weet luister jy weet almal is almal is gelukkig hier die, die storie uh, Karok Experience is is 'n naam wat my paal besluit het uh baie jare terug en en dit het oorsakeklik uit die uit die uit die jag bedryf uit begin. Die klomp jagters wat ingekom het en hierdie die ouens het dit net die ervaring wat hulle beleef het hier in die Karoo en elke jaar wat hulle wil terugkom. Dit is waarvan ons naam kom Karoo Experience dat ehm um, jy weet die die, die ouens wil nie weggaan as hulle as hulle eers hier is nie en en eweeslik soek almal 'n stukkie Karoo grond want want die ervaring wat hulle hier beleef is is vir hulle ongelooflik in die wye spasies en die die interessante natuurlandskap en En uh, so dit is my pa hulle waar my pa hulle besluit het oor Corok experience en dit het oorgedra tot in die lewendige uh, wildmark en ons is nog steeds aan in die jag en in ons in ons wild lewendige wild staan ons bekende Corok experience. Kyk ek vir jou net vir die kamer. OK. O. Hmm. Ja. Ja, ja. Ja ja ja. OK. Ja. OK. Ehm um, met die spreek